wat jy nie moet mis as jy Pretoria toe kom nie. Die Voortrekker Monument. Kom saam met ons en kyk hoeveel dit kos en wat jy alles kan verken. Dit is nou skoolvakansie. Gebruik die geleentheid om 'n dag te maak by die Voortrekker Monument. Die monument is ryk aan kultuur en geskiedenis en iets wat almal in Suid-Afrika moet beleef. Die Voortrekker Monument kos R220 vir volwassenes en R115 vir kinders. Onthou ook dat dit R20 kos vir parkering. Maak seker dat jy 'n kaart by die ontvangsdame kry sodat jy niks mis by die monument nie. Die Voortrekker Monument self het 5 afdelings. Moet nie iets misloop nie. Kyk by elke afdeling. Die son skyn op hierdie steen op die 16de Desember op Geloftedag. Die Voortrekker Monument het baie trappe, maar is ook hysbakvriendelik. So moenie die geleentheid mis om Pretoria te aanskou van bo af nie. Dit is iets wat elke persoon moet beleef. Die argitektuur van die Voortrekker Monument is iets om te bewonder en maak mens sommer emosioneel wanneer mens dit aanskou. Dit is elke tree die moeite werd en iets wat elke persoon moet beleef. Die tuinroete van die Voortrekker Monument laat mens die groot trek waarneem en laat mens in die voetspore van die boere loop. Sluit hierdie heerlike uitstappie af met 'n heerlike jaffle of braaibroodjie vir slegs R50. Was jy al by die Voortrekker Monument? Moenie die geleentheid mis om hierdie monument wat ryk aan kultuur en geskiedenis is te besoek nie.